jy sal nie glo wie dek nou net te sien nie. Is die ou van ouderdoos. Weet jy wat doen hulle? Ouderdoos. Wanneer drie ouderdoos op ek is mal oor hulle. Wanneer is hulle? Is jy ouderdoos? Ek wil gou die band gecheck. Ouderdoos is awesome, gaan luister hulle staf. Ek laat hulle goed doen. Kinder ken nie. Ook seker jy kom uit ouderdoos. Kom by stil man. Girls, luister ouderdoos. Met groot kahunas, lekker vet gitare, is lekker om te luister. Goed gedaan manne en dankie aan ouderdoos. Ouderdoos is amazing. Check it out. Ja, ek sien jy mooi. Ouderdoos fan work, nee. Moes? Luister met ouderdoos, as het lief gaan support hulle. Ouderdoos is film. Ja. Ouderdoos op alle sosiale media platforms. Dus nou nuus om oor opgewonde te raak.